Goeiedag volksgenote. Ek wil graag vir julle so 'n videoetjie maak wat ek op my hart het, wat ek vir julle wil gee. Dis die nabetragting van die gelofte 2025. Eerste wil ek aan die Almagtige Vader al die eer gee. Al die lof en die eer kom hom toe. Daarom sit ek 'n video op waar ek myself nie wys nie, maar die vuurkleur. Vader praat met ons deur sy profete. En oom Siener het gesê dat hy sien die vuurkleur wapper weer oor 'n vrye volk. Verder het Johanna Brand ook al die swart volke omtrent 100 jaar terug gewaarsku dat as Vader sy volk onder straf gerig het, dat hulle die swart volke nie moet inmeng nie. Sy het dit vertaal in al die swart tale en seker gemaak dat hulle leiers dit kry. Dankie Abba Vader vir die oorwinning wat U ons voorouers by die bloedrivier gegee het. Dankie Abba Vader dat ons nog deel van die volk is wat U mee 'n verbond aangegaan het. Baie verwys na ons as die verbondsvolk, dominees, predikante en sprekers. Maar die woord sê, Vader het met ons 'n verbond aangegaan. Maar dit is 'n lesing op sy eie. Ek doen die in nederigheid voor die Almagtige Vader. Nou kom ek begin deur eerste meneer Gayton McKenzie te bedank vir wat hy gesê het, dat dit die laaste keer sal wees dat ons verskillende vieringe mag hê as 'n nasie. Die dag word genoem Versoensdag vir 'n rede en dat daar groot stappe gemaak is om mekaar se vieringe by te woon, maar dit is nog nie ideaal nie. Ons is die kinders van Mandela, dis wat hy gesê het. Nee, meneer McKenzie, jy is 'n produk van Dingaan, Ramaphosa, wat saam skree, maak dood die towenaars. Kill the Boer liedjie, wat hulle so lekker hier agteraf sing en nie wil wegdoen meer nie. En julle wil die boer uitwis en alles van hom wegvat. My antwoord volg. Nou wil ek al die mense bedank wat die gelofte nagekom het. Daar word reeds op verskillende plekke verwys dat dit een van die grootste opkomste was vir die gelofte. Van die Voortrekker Monument tot Bloedrivier, tot Paardekraal. Van die samekomste by Japie, by Frik Weideman, van Wynand de Tooy tot Gustav Miller, van die kerke tot die geloftefeeste in verskillende dorpe. En dan as jy maar net by jou huis die gelofte eerbiedig het as Sabbat. As jy hieraan deelgeneem het, het ons iets in gemeen. Ek wil net eers die volgende uitwys van die gelofte. Vader het aan koning Salomo wysheid gegee en voor hy begin het om te bid met die inwyding van die tempel, het hy Salomo die volgende gesê, 1 Konings 8 vers 27. Maar sou God werklik op die aarde woon? Kyk, die hemel, ja, die hoogste hemel kan u nie bevat nie. Hoeveel minder hierdie huis wat ek gebou het. Nou, hy het die tempel gebou. Nou, die regte woorde van die gelofte was dat ons 'n huis sal stig tot ere van sy naam en nie dat ons 'n huis sal oprig nie. Die twee is totaal verskillende betekenisse. Om 'n huis op te rig is om soos die Voortrekker Monument te bou. Om 'n huis te stig is om vir die Vader 'n volk te wees. Nou volgens die aantekeninge van Jan Bandjies het hulle gesê om 'n huis te stigting. So ons moet vir die Vader 'n volk wees. Nou as ons van nou af die volk kan wees wat ons nog nooit was soos dit veronderstel was om te wees nie, het jy, meneer Mackenzie, moeilikheid. Want daar by Bloedrivier was daar maar 464 man. Was daar maar 464 man wat die gelofte afgelê het, en ek reken dat daar die jaar oor die 100.000 die gelofte gehou het. Nou weet ons ook dat meneer Mackenzie sien dit raak, en ons weet daar waar dit krap, daar wil hulle stil maak. Ons weet ook dat Dingaan Ramaphosa ook sy trawante na Bloedrivier gestuur het om daar waar dit waar te neem wat gesê en gedoen was. So Dingaan Rampie begin te sien die volk besig is om wakker te word. Hy het sy eie fees gehou oorkant die rivier, maar moes sy trawante stuur na Bloedrivier met polisiebewaking. Hy is bang, daarom dat hy lieg oor die slag en beweer dat die Zulus met hulle verdedig het teen die boere. Nou waarom die video? As ons wat hier kyk en weet, ons het die gelofte as dit wat ons met mekaar mee saamstem, en ons begin vandag die gelofte nakom om daardie volk te wees vir die almagtige Skepper. Ons bely dit, ons spreek dit, ons sê dit vir ons naaste, ons leef dit en sit die verskille op sy, kan meneer Mackenzie maar sy tassies pak en Israel toe verhuis. Word wakker, my volk, en as ek sê en verwys na my volk, dan bedoel ek dat ek deel is van die boervolk en nie dat ek 'n leier is nie. Julle kan die video asseblief wyd en sy deel, dat elke volksgenoot dit kan sien.